Ek dink ons is reg om te begin. Dominee Pies, wil jy vir ons asseblief kom open? Baie, baie dankie, waardeer. Goeiemôre julle, dit is vir my voorreg om hier te wees. Ek wil net vanoggend vir ons begin met 'n klein gedeelte uit Psalm, uit Psalm 139 staan daar die volgende. Here, U sien dwars deur my, U ken my. Of ek sit en of ek opstaan, U weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. U bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie, of U, Here, weet wat dit gaan wees. U omsluit my van alle kante, U neem my in besit. Die wete is te groot, te hoog vir my begrip. Dit oorweldig my. 'n Paar verse in Psalm 139 wat ons werklik bewus maak van dit wat die Here van ons weet, dit wat hy van ons ken. Soveel keer leer ons en kom ons agter, ons probeer, maar op die einde van die dag besef ons ook dat ons afhanklik is van God. En hierdie gedeelte wat dit dan ook weer duidelik maak vanoggend, dit wat ons doen, dit wat ons beplan, dit wat ons op pad tees gaan, is die Here die een wat ook weet. En daarom my wens en begeerte dat u ook sal beleef hoe die Here saam met u stap. Baie wat baie keer onseker is, baie wat ons nie altyd weet wat gaan gebeur nie, maar ook daai vertroue, daai versekering dat die Here saam met ons is. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Vader, dankie dat ons die voorreg het om vanoggend so by mekaar te wees. Dat ons die voorreg het om te kan sien hoe mooi U die skepping gemaak het. En Vader, waar U ons op bederf met 'n dag waar die son skyn en waar ons vreugde en vrede kan beleef. En ons bid dat U ons, waar ons vanoggend by mekaar is, dat U dit sal seën, dat U vir ons regtig insig en wysheid sal gee in dit wat ons doen. Dankie vir die versekering, die belofte, die wete dat U saam met ons die pad loop. Dat U ons gedagtes ken, dat U ons paaie ken en dat ons nie alleen is deur dit wat gebeur nie. Vader, ons bid dat U ons werklik hierdie versekering in diepte in ons sal gaan lê en dat ons deur dit ook U genade sal uitleef. Ons bid dit nie omdat ons iets verdien nie, maar omdat ons weet Jesus het vir ons aan die kruis gesterf. Amen. Dries, baie, baie dankie. Ja, is lekker om so positief te open. Dis 'n wonderlike voorreg. Dames en here, ek gaan vir Barry vra om vir ons net hierso vorentoe te kom. O Barry, ek het vir jou baie respek. Ek sal nou vir hulle vertel hoekom. Dankie, hoor. Daar sê julle almal baie welkom. Eerstens, van Alf Boeveld se kant af, baie dankie vir die tyd. Ek weet elke man wat hier is, ook maar besig. Dankie vir die tyd wat jy uit jou dag uithaal om hier te wees. Ons waardeer dit opreg. Ons gaan nie 'n lang storie maak nie. Ek wil net gou vinnig praat oor die beeste. Die aanbieding wat ons hierdie jaar het, ek dink is besonder. Dis goeie kwaliteit. Ek dink die ding waarmee ons ernstig besig is vir die laaste jaar en 'n half, en daar moet ons vir Lenet baie dankie sê, my vrou, sy het deel geword van die span, en die data wat ons het en wat ons kan gee met vrymoedigheid, van die DNA af regdeur tot en met die laaste enstof. So ek dink dis besonder as hy so 'n katalogus kan gee met vrymoedigheid. Vir elke ou wat vandag gaan iets koop, koop met vrymoedigheid, asseblief. Die goed wat hier is, elke ou sê sy goed is die beste, maar ek weet jy gaan gelukkig wees daarmee. Niks is gevoer nie, nie die bulle nie, het nie 'n mieliepit gesien nie. Is glad nie 'n rantsoen gevoer nie. Ons betree hierdie jaar die bulmark, en wat ons graag wil bereik is dat jy kan sien hoe lyk 'n bul wat gewerk het. Daai bulle wat daar buite staan het hulle werksklere aan. Hulle het nog hierdie seisoen gedek. Hulle het begin Maart uitgekom. Niks rantsoen gekry nie, so hoe hy nou lyk, as jy vir hom na hom gaan kyk, is dit hoe hy by jou gaan lyk. Almal is dubbelbespiering getoets op die bulle. Al die toetse is deur Rudolf, ons veearts, gedoen. Al daai sertifikaatjies is beskikbaar. Enige inligting wat jy van daai bees, het sy die vroulike of die bulle soek, Lenet het vir jou alles gereed. Al die diere wat vandag op die veiling kom, se DNA is reeds by Unicell op die stelsel. Al die profile is daar. So ons dra daai profile net vir jou so oor, sou jy dit so graag wil hê. Weereens baie dankie vir julle tyd. Mense, asseblief, het die vrymoedigheid om enigiets te vra na die veiling. Ons help graag. En dan wil ek net van my kant af sê vir my span wat daar agter in die hoek sit, baie dankie manne. Dis 'n voorreg om saam met julle te werk. Dis altyd lekker. En well done. Hierdie goed wat vandag in hierdie ring inkom, jy het 'n groot aandeel daarin. Sonder jou kan ons dit nie doen nie. So well done en baie geluk. Ek wil net hê ons moet vir hulle hande klap. Well done, man. As julle, dis al van my kant af. Geniet die veiling asseblief en weer eens dankie vir jou tyd. Ons waardeer dit opreg. Dankie jou. As hy Barry van ons kant af van BKB net ook baie baie dankie sê. Van die eerste dag wat jy in hierdie plaas ingestap het, was ons deel van jou en saam met jou gewerk. Wat 'n voorreg. Vreeslik baie dankie. En geluk. Dankie jou Thys, jy gaan vir ons die bedankings doen. Vreeslik dankie Thys, jy het ons altyd elke jaar ongelooflik goed daarmee. Ja, dankie jou Jan. Ag ja, julle sal nou nie 'n lang storie van hierdie maak nie, maar 'n dag soos hierdie is nie moontlik sonder die mense wat dit moontlik maak nie. En mens moet dit dan eer gee waar dit toekom. So as julle my net so 5 minute van julle tyd sal gee, gaan ek gou net vir die mense dankie. Ek wil begin sommer, julle het nou vir Barry gesien. Barry en sy span, Lenet, Armand en Bernard in sy afwesigheid. Hy het nou ongelukkig op 'n vliegtuig geklim Amerika toe, maar ek weet in sy hart en siel sou hy ook graag hier so wou gewees het. Julle het 'n fenomenale impak gemaak hier so by ons. En dit was regtig waar nog net 'n voorreg gewees en geniet gewees van ons kant af om saam met julle te sien wat julle doen, hoe julle die kudde benader, hoe julle die amper kan mens sê nie uit energiek uit hardloop nie. Julle is baie energieke mense, julle is verskriklik positief en gedrewe en so ook vir die manne daar agter. Wanda, julle klomp daar agter, dankie manne, julle het regtig, dankie vir die werk wat julle doen. Sonder julle is dit nie moontlik nie. Dan wil ek ook net vir my pa en my suster, dis nou maar die twee wat die yster help slaan. Sy is ook nou weg ongelukkig. Tanya kan dit nou nie maak nie, maar ek wil net vir pa ook dankie sê. Dankie dat ons so saam die besigheid kan bedryf en dis my altyd lekker om saam met julle besigheid te doen. Besluite, dit is nie altyd maklik nie, maar ons loop met hom. Ons het 'n regtig goeie verhouding en ek is baie bly by pa dat ek kan leer ook wat dit aanbetref. Het is altyd lekker om saam met julle besigheid te doen. Dan wil ek ook graag sê, ek sien nou Gert is hier so en al die vennote, Gerrit, almal wat in die groep hier so is. Dankie vir julle moeite dat julle by ons uitkom en saam met ons die dag kom meebring. Dit is regtig lekker om sulke klomp mense te hê wat saam met ons inkoop met wat ons doen. So dankie vir julle ook. Ek wil dan ook die manne hier agter, is jou braaiers, Colin, Fietie en Wardo, hulle is ongelukkig. Ek weet nie of hulle nou hier so is nie, hulle is ook al besig om vleis te braai, maar ek wil vir hulle ook net dankie sê. Julle gaan hopelik tevrede wees met die produk wat hulle vir julle lewer aan die einde van die dag. So dankie vir hulle ook. En dan wil ek graag vir Jan, julle klomp BKB en al die BBSG manne wat hierso betrokke was, Paul, Richard, al die manne wat gehelp het met die diere en die kering en as altyd 'n moeilike tyd is, mens ook by mekaar kom sit en jy weet dis 'n moeilike mark, maar dis altyd lekker om saam met julle manne ook die veiling aan te bied. Julle maak dit vir ons baie lekker stel ons op ons gerus as ons baie keer so 'n bietjie senuweeagtig raak. Maar dankie vir julle moeite en vir die werk en dat julle die moeite wat julle hier gedoen het ook, die ring en die beeste en die kraal, alles lyk baie mooi. Dan wil ek ook net graag vir die mense wat hier so buite, ek seker almal kom altyd hier so aan en dan sien hulle die moeite wat hier so gemaak is, in die tent, die kos, die dekor, al daai goeders, dit kom met 'n enorme klomp moeite. So ek wil graag ook net vir Lenet, Delien, vir Tannie Glorie en oom Pieter, vir julle ook dan net dankie sê. Julle het 'n verskriklike impak gemaak hierso met die dekor en om dit vir almal lekker te maak. En dit is lekker om te sien, almal koop in, dit is 'n goeie spanwerkpoging. My vrou Lizaan en skoonma Annelies vir dit wat hulle vir ons ook gedoen het, die bakkery en die beskuit en alles wat julle vir ons ook tafel toe gebring het, is altyd lekker. Baie dankie vir julle. En dan wil ek ook graag vir die borge wat hierso betrokke is, ook net dankie sê. Dis nou 'n groot lys om te noem, maar sonder mense wat jy saam mee besigheid kan doen, is dit nie moontlik om besigheid te doen nie. So dit is lekker om 'n pad te stap saam met al ons borge wat hierso is, die maatskappye wat als maak wat als is. En dit is regtig lekker om te weet 'n Mens kan 'n goeie pad stap saam met julle almal en dit het eerlike en amper soos 'n familie ding raak. Almal koop in by 'n positiewe ding. So dankie vir julle ook. En dan wil ek laastens net vir die kopers wat hier so is aanlyn en hier so op die dag. Ek weet dit dis maar 'n bloederige storie, maar ons is dankbaar julle is hier so. Dis altyd 'n effort om by so 'n dag uit te kom, maar dankie vir julle. Ons hoop regtig julle is tevrede met die diere en mag dit 'n goeie dag wees. Al die reëlings na die tyd, julle weet waar die badkamers is hierdie nuwe gebou hier agter. Ek wil vir Dawie ook net sommer noem. Dankie dat jy hom so mooi vir ons deurgedruk het, ou Dawie. Vir hom Dawie en hom Japie, hulle het die bouwerk gedoen. So dankie vir julle ook. Dit is hierso agter hierdie gebou is die toilettings. Hier na die tyd sal daar kos wees en dan natuurlik is daar so by die Heineken trailertjie ietsie om te drink na die tyd. So bly asseblief en geniet die dag saam met ons. En weer eens dankie vir almal wat hier so is en wat dit 'n sukses gaan maak. Baie dankie. Baie dankie Thys. Ja, hy het nou verwys na die groot voorreg om saam met hulle pa te werk, maar ons werk altyd nou met ons praat van klein Thys en Tanya. En as jy so 'n bietjie in 'n hoek druk en jy wil so, as jy mag, hulle net eers by die gryskat hoor. So hulle gebruik jou naam. Thys, baie dankie, dis 'n wonderlike voorreg saam julle. En vreeslik dankie vir hierdie lekker werk en lekker saamwerk. Dis regtig vir ons regtig baie baie groot voordeel en 'n voorreg saam met die Bovelder mense almal. Dames en here, as jy hier is om koeie te koop en Bovelders te koop, is jy op die regte plek. Julle sal net gou sien, net vinnig daar deur gou kyk, die kindergesondheid wat gedoen is hierso. Volledige voorkomende inentingsprogram word gevolg teen alle heersende siektes en dan soos voorgeskryf deur die Bovelder Beestudiegroep. Alle diere is streng geselekteer, beeste word in samewerking met die Bovelder Beestudiegroep aangebied. Alle dragtige verse en dragtige koeie is as dragtig bevestig op 5 April en dan alle dragtige verse en koeie was negatief getoets teen BM. En daar is die resultate datum als. Kuddebulle het na afloop van 20, 22, 23, 30 seisoen negatief getoets vir trieg en vibriose en dan alle diere aangebied is reeds meer as 28 dae op die plaas en geen spekulasie diere word op hierdie plaas in elk geval aangekoop of aangebied nie. Dames en here, elke koei se DNA is gedoen. So jy kan dit net so by jou stel oorneem. Hier's regtig uitstaande beeste. As ons kyk na lot nommer 1, pragtige diere dames en here. Gemiddeld vir hierdie koeie 553, julle kan dit daar uitwerk. En die kalvers 240 kg. Dames en here, regtig uitstaande koeie met hulle kalfies hierso. Ons begin op hierso by lot nommer 1 en hier is 10 koeie met 10 kalvers. Dames en here, hulle is in die vleur van hulle lewe. Hulle het nog nie een keer oorgeslaan hierdie koeie nie. Dis die reëls van hierdie BBSG. Ladies and gentlemen, wat julle. They are 3 months and about 30. Up there, 30. 30,000 30. Let's go 20 7. Up 7 5. Up 25 5. Up 25 5. 25 is 3-1 bevestig, dames en here. Kyk na die kalvers. Kyk net die koeie. Let's go 5. Up 25 5. Up 22 Up 22 Up 23. Up 23 Up 24 Up 24,000 Up 24,000 Up, laat ek net 'n reël hier vasmaak. Die bot is regs. Jy het gebie net. As jy net een bot gee, ek mag jou die trotse daar slaan. So jy moet 2 botte ten minste gee. Ek wil net die reëls vasmaak voor die tyd. Ons is daar op 24. Ek sal half vier vat. Wat ek Up 24,000 24,000 Up 24,000 At 24. Going right then. Hold on, ladies and gentlemen. Op 24,000. Ek sien jy is nie eens bang vir die dronkie. Dankie. Nommertjie daar. 111, Southern met Nelson. Vreeslik baie dankie. Ons waardeer so ontsettend. Baie dankie. Nou Willem, waardeer. Alright, gentlemen, daar sien jy tyd. Hulle gaan Ermelo toe, nee. Hulle gaan breed in Ermelo toe. Alright, meneer, dat sê, wow, hierdie koeie, kyk net hierso. Kyk net hierso. Ons gaan aan by lot nommer 2. Lot nommer 2. Lot nommer 2. 273 kg by die kalvers. Dames en here, die koeie weeg 524. Koei-kalf verhouding reeds nog voor hulle gespeen is. Hierdie inkom staan op 45.2. Pragtige bulkasies, 'n paar versies op tussenin. 1, 2, 3, 4, mooi hierso. Dames en here, kyk net hierso, die TKP's op hierdie is 360, 365. Hier is regtig 'n baie goeie kudde wat jy kan koop. Ladies and gentlemen, we got wat julle 3 1 35 take the bag and the bag. 5 take the bag and 2. Al das op 4 2 take the bag and 3. 22,000 take the bag and 3. Up 20 thousand take the bag and 3. 50 take the bag and 3. Al take the bag and take the bag and 3. Up 23,000 take the bag and 3. 53,000 take the bag and 3. Up 23 take the bag and 4. Up 24,000 take the bag and 4. Take the bag and 5. Up 25,000 take the bag and 5. Daar die pot take the bag and 5. 25,000 take the bag and 5. At 25,000 take the bag and 5. Up 25,000 take the bag and 5. At 25, 25,000, going right there. All done, 25, thank you, sir. 111. Bye-bye, donkey. Dankie, David, waardeer. All right, gentlemen, that's in lot number 3. Dankie, Willem. Koop jy staan. Dames en here, kyk sommer hierdie lot 3 wat inkom. Hierdie TKP's, ja, 362. As julle gaan uitwerk, dis onder 'n jaar wat hierdie TKP's is, dames en here. Uitstaande TKP's. Pragtige moeders. Goeie gewigte op hierdie kalvers, dames en here. En hier is versies en billetjies. Hier is versies en billetjies. Alright, gentlemen, daar sê, kyk net hoe ver is hulle al dragtig. Hulle is al 3,5, 4,5, 5 maande dragtig. Dames en here, die vrugbaarheid oor die kudde. En onthou, hier is nie wat koeie wat oorgeslaan het nie. Hier is hulle. Alright, gentlemen, daar sê lot nommer 3. Let's go, let's go. En onthou, jy moet nou boopie, want hulle word duurder later. Wat jy gaan bag die? Op 22 gaan bag die. 22,000 rand gaan bag die. 22 daar gaan ze gaan bag die. At 22,000 gaan bag die. Op 20 gaan bag die. 22 gaan bag die. Bag die 3 Op 24,000 rand gaan bag die. 24,000 gaan bag die. Bag 25. 25,000 rand gaan bag die. At 25 gaan bag 26. 26,000 rand gaan bag die. 26 wat jy gaan bag die. 26,000 rand gaan bag die. Dis die laatste beeste in Suid-Afrika beskikbaar. Daar is die bal gaan bag 26. Daar gaan bag die. Op 26,000 rand 3 op dan. Op 26,000 baie dankie. As sy sien jy wat 'n aanhouer wen. Nou by jou vroutjie dink jy is arm. 90. Alright, gentlemen, daar sê, kyk net my pragtige kind van julle. Ja. Een van die grootste gawes in die wêreld is 'n kind. So 'n mooi babietjie. Lot nommer 4, dankie Rotay. En hulle is al reeds 6 maande dragtig, 5,5 tot 6 maande dragtig. Dames en here, hierdie koeie ook nog nie een oorgeslaan nie. Dis die reëls van hierdie boveldere mense. Hulle doen dit presies reg. Kyk net hierso, negatief die PM getoets, dames en here. Ladies and gentlemen, Luigi so, ons is terug by lot nommer 4. Daar is hy 10 van hulle. En daar pragtige koeie neergesit. Beter as hy hierdie kry in Suid-Afrika nie. Kyk net hierso. Wat hier wat ek hulle 30,000 rand gaan bag. Op 25,000 rand gaan bag 20. At 22 gaan bag 20. Op 20,000 rand gaan bag 20. 20,000. Ek net gesê oor die koeie. Barry het vir my gesê, hulle het Sondag die bulle uitgehaal. So hulle gaan nie Sondag kalf nie. So, jy kan Sondag rustig aangaan met jou goed in kerk toe gaan. Alright, meneer Rotay. 22 gaan bag 20. Op 20,000 rand gaan bag 20. 18,000 rand gaan bag 10. Op 18,000 rand gaan bag 10. 18,000 rand gaan bag 10. 18,000 rand gaan bag 10. 18,000 bag 10. 18,000 dankie dat jy pot gaan bag 10. 18,000 rand gaan bag 10. Ek sal 500 rand pot vat gaan bag 10. 18,000 rand gaan bag 10. 18,000 rand gaan bag 10. 18,000 rand gaan bag 10. 18,000 meer kan jy is reg daar. 18,000 rand gaan bag 10. 18,000 18,000 gentlemen. Openingsbid, hold dan, 18,000, almal klaar die kant, 18,000, ja, het 'n bak ingekoop, baie dankie. Hy nommertjie van jou is 90, nee, 90, baie dankie, ons waardeer so ryding, geluk met jou aankope. Alright, meneer Rotay, ladies and gentlemen, lot nommer 5, lot nommer 5, dragtige versie hierso, kerels kyk net hierso, hulle lewe leef voor. Hulle is ver dragtig al, hulle gaan so reg kalf, vroeger in die seisoen kalf, jy gaan weer lekker bulle kan bysit, hierdie beeste is uitgesoek. Ons is by lot nommer 5, 10 dragtige verse, ladies and gentlemen, And we go, let's get about 30, 20, at 20, 20, 20, up to 20, 20,000, I think about 10, up 14,000, 18,000, 18,000, 18,000, I think about 16, up 18, I think about 16, at 16,000, I think about 16, up 18,000, I think about 16, at 16,000, I think about 16, up 18,000, 16, at 16,000, I think about 16, 16,000, gentlemen, anyone for 16, anders gaan ons net eers 16, ek gaan bereik goals vat, want hulle skree op van dit kos ons by die huis. Up, take it back 16, on, take it back 16, up, take it back, take it back 16, and now take it back to back, that's 16, now take it back to back, that's 16, up, take it back to back, meer kan ek vas, take it back to back, that's 16, take it back to back, up, 16, up, take it back to back, and take it back to 17, up, 17, take it back to 17, up, 17, dankie, dankie, take it back to 17, at 17,000, take it back to 17, up, 17, up, nie twyfel nie, daar die take it back to 17, up, 17, take it back to 17, up, 17, take it back to 17, 17,000, take it back to back, at 17,000, take it back to back, up, 17, take it back, at 17,5, 17, take it back, up, 17, up, take it back, we go, teen julle meerkat, 17,5, in die ring, kan ek toemaak meerkat, is julle klaar? Is julle klaar? 17,5 kan ek kry. Bye bye, dankie, thanks, geluk, tjop. 110. Baie vreeslik baie dankie en geluk. Julle gaan baie baie lank met daai beeste boer. Hulle gaan vir julle baie goed wees. Alright, dankie julle daar sê, lot 6. Ek wil julle waarsku, hier is net 30 lotte as ek reg is. Ons is nou deur hulle, So as jy nog wil koop, asseblief maak seker online, julle is reg daar so daai mense hoor ons mooi. Daar's ouens van tot oor see wat nou ingeskakel het. Ladies and gentlemen, lot nommer 6, weer dragtige versies hierso, dieselfde, hulle is vers dragtig, pragtige verse dames en here, uitgegroei, hulle gaan mooi kalf, en onthou net, ons het goeie bulle gebruik, en daar is ook al die bulle se nommers, jy kan hulle gaan trace as jy wil. Ladies and gentlemen, we start again, lot number 6. 10, 10, 10, dragtige verse, daar gaan by 20, up 20,000, daar gaan by 20, daar gaan by 10, 18,000, daar gaan by 70, up 17,000, daar gaan by 70, up 17,000, daar gaan by 70, 17,000, daar gaan by 60, 16, daar gaan by 60, up 18,000, daar gaan by 60, at 16,000, daar gaan by the at 16, daar gaan by the at 16, daar gaan by the up 18, up 18,000, daar gaan by the jy moet by, gaan by the at 16, daar gaan by the at by 70, up 17,000, daar gaan by 20, up 17,000, daar gaan by 20, at 17,000, daar gaan by 20, up 17,000, daar gaan by 20, up 17,000, daar gaan by the at 17,000, up 17,000, daar gaan by the at 17,5, 17, up 1,000, daar gaan by the up 17, up 1,000, daar gaan by the Bert by julle, jy is tevrede? 17,5, all done. Baie dankie, is joune Corrie? 101. Baie dankie Corrie. Is so lekker om jou op 'n veiling te sien, want jy moet altyd werk. Nou as jy daar op vandag bietjie hierso, baie baie dankie. Waardeer. Alright, meneer, dat sy lot nommer 7. 10 ook versies daar. 10 ook versies. 10 ook versies. Hier sien baie van hulle nie daar op seker tyd. And we go, ladies and gentlemen, kyk hierso. Pragtige, pragtige versies hier so lewe nie voor. Jy kan die bulle van jou keuse gaan bysit, dames en here. And we know we don't, gentlemen, dat sy wat julle daar. En kyk net daar, is so pragtig, is ook gebloei. Alles is reg skoon by hulle. Goeie verse, dames en here, dat sy. And we go, take it about, take it about, 50. 20,000, take it about, take it about 50. At 15,000, take it about, take it about 10. Up 10,000, take it about, take it 10. At 10, wat julle, take it about 10. 10,000, dames en here, dis aanteelverse. Kyk na hierdie kwaliteit. Laat ze net vir jou staan. 10, take it about, take it about 10. Up 10,000, take it about, take it about 10. Up 10,000, knock it out, you both take it about 10. At 10,000, take it about 10. Up 10, 10, take it about 10. Up 10,000, take it about 10. At 10,000, take it about 10. Up 10,000, 10,000, 10,000. Julle mag nie nee sê nie, is familie. Dankie. 85. Gerrit, vreeslik baie baie dankie, waardeer. Dankie, dankie. Ek is seker hulle gaan nog vir jou aflewer ook. Ek sal hulle mooi vra na die tyd, hoor. Alright, dankie julle dat jy hier is terug. Lot nommer 8, hier is weer van daai koeie. Met die pragtige kalvers, hierdie kalver weer al, dit is 231. Dis koeie wat weet hoe om te kalf, dames en here. Kyk net hoe daai TKP is, pragtige syfertjies. wat hier deur gaan, dames en here, bulle en verse gemeng hierso. En onthou, hulle is negatief getoets. Hulle is reeds al tot 5.5 maande dragtig. So hulle is van daai wat op eerste gevat het, ladies and gentlemen. Pragtige koeie, Lottora, 10 plus 10, 3 months in a bike. And we go, gentlemen, kyk net hierdie bulkalf. Kyk net hierdie bulkalf. Daar's nog van hulle pragtige diere. Ladies and gentlemen, it's going to be 23, 23, all done. Ek gaan toemaak. Is jy reg, meneer Kat? 23.000, dankie, waardeer. 111. Baie dankie, waardeer. Alright, gentlemen, daar sê. Alright, meneer, daar sê, ladies and gentlemen, daar gaan ons. Lot nommer 9. Alright, gentlemen, daar sê, ja, kyk net hierdie koeie. Uitstaande koeie. Ladies and gentlemen, lot nommer 9. Ook 3 in 1. Hierdie koeie weeg baie swaar, 620. Kyk net hierso. Jy het net gedink daarso, hulle kalvers weeg 248.8. Dames en here, hier's regtig uitstaande beeste om te koop. Kyk net weer die dragtigheid. Pragtig, is ook al 4, 5 maande dragtig met hierdie skoon en hulle TKP is uitstaande. Ladies and gentlemen, we going to start hierso. Wat 'n verse kalvers hierso. 9 koeie is 9 plus 9. Hulle is 3 in 1. Hier is regtig 'n baie goeie pakkie om te koop. Ladies and gentlemen, we got to buy that going to buy the tea. That is going to buy the buy. 5 and going to buy 22. At 20 going to buy the tea. I going to buy the tea. At 22,000 going to buy the tea. Up 20,000 going to buy the tea. At 22 going to buy the tea. Up 20,000 going to buy the tea. At 20 going to buy the tea. Up 20,000 going to buy the tea. At 22,000 going to buy the tea. Up 20,000 going to buy the tea. At 22. 22 and a half, I get back in the bar. Right for my off, you can 5, I get back in 23. Up 23,000, I get back in 3. 23, I get back in 3. Up 23,000, I get back in 3. At 23, going right there. Hold on. And a half, I get back in the bar. 23,500, I get back in the bar. Back in the bar. Up 24,000, I get back in the bar. 24, I get back in the bar. No, see, don't you go I get back in the bar. Up 24,000, I get back in the bar. 24,000, I get back in the bar. Up 24,000, I get back in the bar. At 24, kan ek toemaak. Baie dankie. David, thanks. 111. 111, thank you very much, sir. Alright, dankie vir die tyd. Lot nommer 10. Lot nommer 10, kyk net bietjie hierdie kalvers. Ek beloof vir julle, kyk net die kalvers. Dis uitstaande kalvers, dames en here. Hulle kom van die veld af. Van die veld af, 10 koeie, 10 kalvers. Versies en billetjies. Koeie weeg weer 635. Kalvers weeg 240. Dames en here, waar kry jy hierdie beeste te koop? Net vandag hierso. Gebruik hierdie geleentheid, ladies and gentlemen. En ons is ook al 5.5 maande dragtig van hierdie koeie. Pragtige, want hulle is altyd negatief getoets. En ladies and gentlemen, we go. Wat, 22, 22, 22, 23, up 23, 22, up 23, at 22,000, 22 and a half, up 23, 23, 23, 23, 23, David, your bid, Erik Bankgat, dankie, 23,000, thank you, sir. 111. Daar's hy, Karel, yes, dis so lekker. Ou JD, saam met jou span, John D en almal hierso. En nou Dion wat hier agter klas in. Lekker, ons het net ons eie bemarkers van die hele wêreld wat hier sit. En die help koop, ons waardeer julle. David, dankie Erik vir die hoor. Alright, gentlemen, daar's hy. Daar's hy, lot 11, 10 van hulle. 10 van hulle. Dames en here, ek kan oor hierdie beeste die hele dag praat, maar kyk net hierdie kwaliteit. Hulle praat vir hulle self. Dragtige koeie weer hier in die ring, ladies and gentlemen. En die go German daar sê. En het ook al lekker verder agter 5 6 maande. Wat 20,000 op 18,000 rand 18,000 rand 18,000 rand. Onthou, hulle is pragtig. En onthou, hulle het nog nooit oorgeslaan deur die koeie nie. 18,000 rand 18,000 60,000 op 16,000 rand 60, 60,000 60, 60,000 60, op 16,000 rand 60, 60,000 rand 60, op 16,000 rand 60. Ek kan nie daar gaan 16, 60, 60,000 60, op 16,000 rand 60, 60,000 60, op 16,000. 60 in the bag of the bar. That's 60 now in the bag of the bar. That's what by now bag in the bag of the bar. That's 60 now in the bag of the bar. I'm 60 now, days in the bag of the bar. That here is County now in the bar. 60 now in the bag of the bag of the bar. And 16.5. 16.5 going right hand. All done at 16,500 rand. 133. Baie baie dankie. 133. Baie baie dankie, waardeer. Alright, meneer Ritsy, ladies and gentlemen. Wow, kyk hier. Kyk hier, kyk hier. Kyk hier, daar sê, Dit weer van hierdie pragtige verse. Lekker verdragtig al, dames en here. Pragtige verse wat ons weer aanbied hierso. Onthou die bulle wat ons ook gebruik het, dis bulle wat ons uitgesoek het. Wat pragtige diere is. Ons kan hulle verwys na julle toe. Alles is gedoen hierso, dames en here. En hulle is ook almal negatief getoets. Dames en here, kyk net hierso, hulle is pragtig, hulle is pragtig. Ons is by lot nommer 12. 10 of them, meer kant vas julle nou. Let's go, 20. Up 20,000 20. 20,000 20. 18, 60. 60,000 60. Up 16,000 60. 60. Up 16,000 60. 60,000 60. 60. Up 16,000 dankie daardie 60. 60,000 60. Up 16,000 60. 16,000 60,000 up 17,000 70. Up 17,000 nog een keer 70. Up 17,000 70. Kyk kwaliteit soos hulle uitgaan 70. Up 17,000 70. Up 17,000 17,000 round the ring, ladies and gentlemen. Op 17,000 rond te daar. Baie baie dankie. Waardeer. Dankie Bert, waardeer so. Ons weet van julle koop regtig uitstaande kwaliteit. Uitstaande kwaliteit, dames en here. Lot nommer 13. Daar sy. En dan weer 10 dan uit pragtige verse daar meneer Ritsy. Daar sy German, ons gaan nou vinnig hierdie veiling maak, seker jy koop. Wow. Kyk bietjie hierso, Richard. Kyk hoe mooi is hierdie pakkie. Kyk hoe mooi is hierdie pakkie. Alright, dankie ook vir jou klaswerk hierso, German, daar sy. Ladies and gentlemen, wat jy 20, 20, 18, 16, 16, 60, 60,000, 60, up 16,000, 60, 60,000, 60, 60,000, 60, 60,000, 60, Werk jou 60, kyk voor jou, 60, 60,000, 60,000, 60,000, 70, up 70,000, 70, 70,000, 70, up 17,000, 70, up 17,000, we go there. That's jou bot, 17, all done. 17,000, bye bye, dankie. 18. Bert, kan jy my help op 18 op daai pakkie? Hulle is 3 keer geklas, dis hoekom ons weet wat daarin is. Of kom ek sê jou wat, hè? Gee my 20, gee ek jou 2000 af. 17,5. Wat lekker sy checks van deur. Baie baie dankie. Bert, jy het gewen, dankie hoor. Baie dankie. Jy is 110, né? Waardeer so ontsettend. Baie baie dankie, waardeer hoor. Alright, dames en here, dat sy ons is hier. Lot nommer 14, lot nommer 14 van hierdie ook versies daar. Alright, hulle is maar die stel as die ander meneer, 10,000. Jy is tevrede? 10,000, baie, baie dankie. 85, so reg so. Dankie Thys, waardeer. Alright, Jeroen, daar sê, lot nommer 15. 10 koeie met 10 kalvers, dames en here, 3 in 1. Pragtige koeie, lekker swaar kalvers, hier sal weeg oor die 230 kg. Wow, alles is weer gedoen. Kyk net hierso. Tot 5, 5,5 maande dragtig op hierdie koeie, meneer, met hierdie pragtige kalfies wat inkom. Kyk net hierdie pakkie. Kyk net hierdie pakkie. Kyk net hierdie TKP's. Weer eers die vrugbaarheid, dames en here. 360 dae, 343, 368, 363 dae op die TKP's. Die bulle wat ons gebruik het, uitstaande bulle, dames en here, ladies and gentlemen, en hulle se DNA. Alright, dames en here, sy lot nommer 15, dames en here. Daar al ek by 10, 22 ek by 10, dankie. 20,000 ek by 10, 22 ek by 10, 20,000 ek by 10, 22,000 ek by 10, 20,000 ek by 10, 22 ek by 23, 23,000 ek by 3, 23 ek by 3, 23,000 ek by 3, 23,000, 23 rounding of 23,000, baie, baie dankie. 111. Alright, gentlemen, that's it. Ladies and gentlemen, they go. Lot number 16, lot number 16. Lot number 16, dames en here, that's it. Weer 3.3 1 3 1. Kyk net hierdie kalvers. Ja, ou kan die heel dag oor hierdie beeste praat, dames en here. Ook 235 kg op hierdie kalvers. Waar kry jy te koop? Net een. Kyk weer uit TKP's. Die vrugbaarheid loop saam met hulle. Hulle is negatief getoets vir al die resultate wat moet negatief wees. Hulle is pragtig, goeie maande dragtig, weer tot 5 maande dragtig, dames en here. Ladies and gentlemen, we go. Met hierdie pragtige kalfies, kyk hierdie pragtige koeie, dames en here, wat hy, and we go 3 in 1, certified, take it back, take it back, take it back, 22, take it back, 22, take it back, take it back, 20,000, take it back, 22, take it back, take it back, 20,000, take it back, take it back, 22,000, take it back, 20,000, take it back, 22, take it back, take it back, of course, jy kan nie so ver ry vir niks, take it back, 20,000, take it back, 22, we go right down, 22,000. Ek gaan toemaak. Jammer. Jy was nou net te laat. Baie, baie dankie. Ek vra verskoning daarvoor. 111, julle stem saam, jy was net te laat, net. Baie jammer daarvoor, hoor. Alright, nou gaan ek weer na jou kyk. Nou moet jy asseblief daai laaste bot net so 1 sekonde vinnig gee. Weerkant, julle is nog online, julle is reg. Alright, ons gaan julle nou geleentheid gee, van nou kan julle weer, hoor. Alright, gentlemen, that's a lot number 17, julle online mense. Ek weet julle kyk daar op die TV, maar kyk net hierso, hierdie kwaliteit, dames en here, jy kry hierdie goed nie te koop nie. Lot 17, ons is in 'n lekker kopersmark, geniet dit, want die wiel gaan weer draai, dan gaan weer 35 en 40,000 betaal. Dis nie ver nie, ons is by lot nummer 17, 10 koeie, 10 kalvers, weer is daai TKP's uit die boek uit, dames en here, tot 344 dae TKP's tussen hierdie groep, dames en here. Vrugbaarheid, uitstekend. Ladies and gentlemen, pragtige bulle en vers kalvers wat hier is. En die bulle weeg baie, baie goed. Alright, ons is hier so, lot nummer 17. Hy is 10 plus 10, 10, 22, 22, 22, 22, 22, 23, 23, 23, 23, 23, 23, 5. Ek wil jou nie mis nie. 23, 5, 24, 24, 24, 5, 24, 5, well done. 1, 1, 1, 24.5. Baie dankie. David Fraser, baie, baie dankie. Willem, baie dankie. Ons waardeer so ontsettend. Baie, baie dankie. Ons gaan vir jou eendag goed wees, ek beloof jou, hoor. Alright, dan is jy hierso terug by lot nommer 18. 10 van hulle. 10 van hulle. Dis daai pragtige koeie, dames en here. Ook pragtig. Kyk net hier so, dis al 5, 6, 7 maande dragtig. Joh, jy gaan hierdie koeie se kalvers speel as daai mark op sy hoogste is. Gaan jy hierdie kalvers in die mark sit. Dames en here, gebruik hierdie geleentheid. Pragtige diere. Lot number 18, ladies and gentlemen. And we go, but you're going to bag it, take it, 10, you're going to bag it, take it, 20, up, 12,000, you're going to bag it, 10, 18, 18,000, you're going to bag it, 17, up, 17,000, you're going to bag it, 17, that's 17,000, you're going to bag it, 20, up, 17,000, you're going to bag it, 20, en dis lekker koeie, is in die veer van hulle lewe, niks oorgeslaan nie. Hy begin op 17,000 op hulle, wat, you're going to bag it, 20, up, 17,000, you're going to bag it, 20, up, you're going to bag it, 16, 16, you're going to bag it, 16, my bot is heel bo by jou, wat, you're going to bag it, 16, at 16,000, you're going to bag it, 16, up, 16,000, you're going to bag it, 5, at 16,000, you're going to bag it, 5, at 16,000, you're going to bag it, 5, up, 16,000, kyk in my oë, wat, you're going to bag it, 5, at 16,000, you're going to bag it, 5, jy verloor my koe, kontak, you're going to bag it, 5, at 16,000, you're going to bag it, 5, at 16,5, 16,5, 16,5, so net die baas moet vra hierso, 16,5. Dis net omdat hy sy vrou babietjie het, ons dit jou gee. Dankie hoor. 80. Baie, baie geluk. Regs met Thys. Dankie, dankie. Julle ontmoet ook die mark, ons waardeer dis hoe die mense volgende jaar sal terugkom hiernatoe. Alright, ons is by lot nommer 19. Ons is by lot nommer 19. Dames en here, dis so pragtige versies hierso. Weer eens pragtig uitgegroeide verse. Hier is nie meer baie van hulle oor nie. Uitgegroeide verse, ladies and gentlemen, and we go. Wat jy wat ek about get 20, 20,000 dragon 10. 18,000 dragon 70, up 17,000 dragon 70, up 17,000 dragon 70, 17,000 dragon 16. That's 16,000 dragon 16, up 16,000 dragon 16, that's 16,000 dragon 16, up 16,000 dragon 16, that's 16,000 dragon 16, up 16,000 dragon 16, that's 16,000 dragon 16. Dames en here, dis uitstaande verse. Hulle is dragtig. My bot is voor. Op ek het 16, at 16,000, ek het 16, at 16,000, ek het 16, at 16,000, rondering, all done. Op 16,000 kan ek kry. Kort ons net enetjie. Kort en mag net 17. Skryf gou daar 16,5. Maar dan mag jy niks drink vanmiddag. Jy sê dit grappie, hoor. Okay, dankie. Daai is nou. Net 'n grapie, ekskuus hoor. Want dalk wil nie van pas nie. Brenno, dankie. Alright, dames en here, daar sien ons dit by 20. By 20. By 20 dragtige verse. Wow, gaan nou vinnig hier so deur die tyd. Amper ons laaste rondetjie hier so down deur die tyd. Weer vir 'n dragtige versie. Lekker ver dragtig. So hulle gaan ook presies kalf, dames en here. As die eerste lande oop gaan, dan gaan julle insit daarso. Kyk net hierso, lot nommer 20, daar's 10 van hulle. Ladies and gentlemen, wat jy gaan wel weer begin 10. Dat is 'n weer van 'n uitgesoekte versie hierso. 50,000 18, 18, wat jy gaan wel weer begin 70. Up 17,000 70, at 70,000 70, up 70,000 70, up 70,000 16, at 16,000 16. Ons staan vas op 16,000 16, back 16, at 16,000 16, at 16,000 16, 16,000 16, at 16,000 16, up 16,000 16, at 16,000 16, up 16,000. Is jy seker nie wil die bier nie? 16,000. And half I gonna back to 5. 16 half gonna back to 5. 16 half gonna back to 5. Up 16,000 further gonna back to 5. Hier nog een keer gonna back to 5. 16 half, 16,500 gonna back to 70. Up 17,000 gonna back to 70. At 17,000 gonna back to 70. Up 17,000. Julle uit back. 17,000. Baie baie dankie, waardeer 90. Waardeer. Baie dankie Reynou, waardeer. Alright, gentlemen, daar sê, ons is by lot 21, ladies and gentlemen. Gerard, kan ek jou mooi vra weer vir 10 asseblief? Baie dankie, lekker lekker lekker. Up 10,000 lekker lekker lekker. Up 10,000 lekker lekker. Up 10,000 lekker lekker. Up 10,000 lekker lekker. 10,000 lekker lekker. Up 10,000, gentlemen. En die bot toe maak Gerard, baie baie dankie. 10,000, thank you, sir. $85 Gerrit, baie baie dankie. Waardeer. Alright, dankie Gerrit. As hy terug by lot nommer 22. Ons laaste ronde. Pragtige diere, lot 22, ladies and gentlemen. Kyk net wie sal 3 man survive. Weer eens daai DKP's. Pragtige diere, dames en here. 4,5, 5 maande. Dragtig met hierdie kalvers. So het lekker vroeg in hulle lewe gevat. Die vrugbaarheid op hierdie koeie is uitstekend, dames en here. Ons is by lot nommer 22 en hierdie koeie weer gaan lekker sterk. Alright, by daai kalvertjies, 335 kg. Alright, gentlemen, daar is die tyd. Draai net bietjie daar, draai net bietjie daar. Daai bulkalf daar in die hoek, moet julle sien. Ladies and gentlemen, ek gaan baie geniet. 22, ek gaan baie geniet. 22, ek gaan baie geniet. 22 gevat eerste dag en nou ek gaan baie geniet. 22, nou ek gaan baie geniet. Wat 23,000 ek gaan baie geniet. 23. Wat 23,000 ek gaan baie geniet. 23,000 ek gaan baie geniet. 23. Wat hier wat ek gaan baie geniet. 23. 111. 23,000, bye bye, dankie. 111. Waardeer so. Baie dankie Willem, geluk. Jy gaan besig om ongelooflike kudde by mekaar te maak, die geluk. Alright, dankie, sy lot nommer 23. Lot nommer 23. Ons is nou by die laaste van die drietjies, die laaste groepering. So maak seker jy kry van hulle. Lot 23, dames en here, dat sy 7 plus 7. Alright, gentlemen, daar sê julle ken die reëls. 22, ek gaan baie geniet. 22,000 ek gaan baie geniet. 22, ek gaan baie geniet. 22,000 ek gaan baie geniet. 22,5 ek gaan baie geniet. Ek gaan baie geniet. 22,5 ek gaan baie geniet. My botte daai gaan ek gaan baie geniet. 22. 22,000 ek gaan baie geniet. 22, 22, all around. 1, 1, 1, Jesus. 1, 1, 1, wat wie het ons gemis? Ek ry nou. Dis kort ek jou vir vanmiddag. Baie dankie, maar jy gaan nog 'n pakkie kry, ek weet. Rena, eintlik het ons hierdie vir jou gemerk, jy sal nie weet, jy sal nou sien as nou kom. Want deur daai TKP 361, 363, dames en here, kyk net hierso, hier is 324 dae TKP's. Ongelooflike vrugbaarheid wat jy koop. Hierdie koeie is ook al redelik ver dragtig. Onthou hulle het nie oorgeslaan nie. Hierdie koeie met hierdie kalvers is al 4, 5 maande dragtig. Ek beloof vir julle, jy kry nie sulke beeste te koop nie. Hier is reg daarso, lot 24, 7 plus 7. Ladies and gentlemen, negative, daarom deze negative, 50, negative, daar is geen eerste die bot negative, 50, deze negative, en ook wat negative, 52, negative, 52, negative, 50, deze negative, 52 and a half, 52,500, 52,500, 53, 23,000, 3, 23,000, 23, nog jy 23,500, 24,000, 24, 24,000, 24,500, 24,5, 24,5, meerkat, julle is reg, en toe maak daar. Reino, geluk. 24,5, baie baie dankie, 9-0. Waardeer my vriend, geluk. Alright, daar sê. Alright, Jerwin, daar sê. Alright, Jerwin, daar sê. Hier is ook drachtige verse, lot 26. Ja, hier is ook van die geklaste pakkies. Dames en here, lekker uitgegroeide verse, hulle weeg 491. Dink net hoe lekker gaan hulle kalf, daai pragtige kalvers wat hulle gaan groot maak. En ek beloof jou, Richard, jy moet saam met my stem, dis 'n mooi pakkie. Baie, baie dankie, dames en here. Lot 26, daar's 10 van hulle. Kyk net hierso, lekker 4 en 5 maande dragtig. So hulle gaan mooi tyd kalf, hulle gaan by mekaar kalf, dames en here, dat hy. Lot 26, ladies and gentlemen, what do you say? Kyk bietjie mooier by die 20, 20, hy het daar 70, up 70, 70, up 70, up 70, 60, 60,000, 60, 60,000, 60, 60,000, 60. SC, jy moet vir regs onder bietjie help daarso. Daar 16. 16,000 rand 16. 16,000 rand 16. 16,000 rand 16. 16,000 rand 16. Back van 10 rand 16. 16,000 rand 16. 16,000 gentlemen, ek wil hulle so graag verkoop. 16. Dankie, jy het 16. 16,000 rand 16. 16,000. Een bot. 16,000. As jy halfpad. OK, kom ek sê jou wat. Hulle wil 17,5 hê. Ons kry hulle halfpad, 16,750. Ek weet dit is so snaaks in wiskunde. Sê dit ja asseblief. Ek vra so mooi. Ek het 'n seer knie. 16,5. Baie dankie. Alright, ons verkoop hulle vir 16,5. Vreeslik dankie, Reino. Nommer 90, daar's hy. Well done. Alright, gentlemen, daar's hy. Ja. Kyk bietjie hierso. Kyk bietjie hierso. Ladies and gentlemen, lot nommer 27. Die mense wat hierdie beeste geklas het, well done, well done. Richard, ons kan jou hand hier sien. Paul, baie, baie dankie vir julle. En dan hierso almal wat gehelp het. Ladies and gentlemen, lot 27. 10 van hulle, hierdie verse, pragtig uitgegroei. Hulle weeg oor die 500 kg. Hulle gaan lekker kalf. Hulle gaan lekker weer bil vat. Alright, gentlemen, daar's hy. Alright, meneer, wat sê wat seker daar op die. Daarom deze 20,000 16,000 rand sal ek begin ek by 16. 16,000 rand by 16. 16,000 rand by 16. 16,000 rand by 16. 16,000 Reino, kyk net vir my. 16,000 rand by 16. 16,000 rand by 16. 16,000 rand by 16. 16,000 rand by 16. 16. Daar's die bal by 16. 16,000 rand by 16. 16,000. 16,000. Hy het die heel dag vir ons gehelp. Kom ons help hom hierdie een keer. Baie dankie, waardeer Thys. Baie dankie Reino. Daar het ons jou nog gehelp, hoor. Dankie. 90. Alright. Lot 28. 3 en 1. Alright, gentlemen, daar sê hierdie kalvers weeg 243. Ja, kyk net hierso. Pragtige, pragtige diere, dames en here. TKP's is pragtig. Hulle is ook al lekker verdragtig. Bulle wat ons gebruik het, uitstaande staande. Ladies and gentlemen, wat julle was ek by, daarop is by 20, 22, 22, 22, 23, 24, 24,000. And half a bag of five. At 24 and half a bag of five. A bag of five. 25, 25 and half a bag of five. 5 and 12 and a half. 10 a bag of five. 25 and half a bag of five. At 25, 5. 25, 5. As you're the icon, sir, it's your bit. You're happy with it. 25 and a half for each one. Thank you very much. Bye bye, donkey. 25 and a half. And your number is 132, 132, thank you very much, sir. All right, gentlemen, daar sê, lot nummer 29, ladies and gentlemen, what you say? 8 goeie 8 colors, Del 3 1 certified, weer uit TKP's, alles is reg hier so, dames en here. Lekker 5 maande dragtig hier so, dames en here, wat sê? En kyk net lekker swaar colors hier so. All right, gentlemen, daar sê, draai daai balk af, hy moet voorkom, asseblief. All right, meneer, wat sê? Lot nummer 29, dames en here, wat sê? Is ons laaste 3 en 1. Ons laaste pakkie. Ja. Ladies and gentlemen, kyk net hier so. And die go gentlemen, that's it. 13. Daarop is 22. 22, 22, 22, 22, 22, 22, 22, right hand. 22 right hand. 22, all done. Ek dink ek gaan vir hulle gee, dat die heel dag gekoop. Baie, baie dankie. Baie dankie, Willem, waardeer. David, thanks. Waardeer, baie dankie. Alright, dames en here, Nog 2 pakkies dragtige perde. Lot 31, kyk net hierso. Lot 31, daar sê dankie, dankie. Lot 31. Lot 31. Lot number 31, ladies and gentlemen, 10 of them. They are in calf, beautiful, beautiful. 5.5 months in calf. Hulle is lekker ver dragtig dan teenoor tyd. Lot number 31, ladies and gentlemen, we go. Net 2 pakkies oor. Hier's net 2 pakkies oor. Meerkat deel is online. Ek weet daai mense van verre wil hierdie pakkies opkoop het. Kyk mooi uit vir hulle daar, gentlemen. And we go by 20, 20,000, 20. Up, 20,000, up, 17,000, 16. That's 16,000, 16. 16,000, 16. That's 16,000, 16. That's 16,000, 16. Cornel wag net vir 16. That's 16,000, 16. Right now? Vat daai kaartjie nou, hou jou net in die lug. Ek sal die res doen. 16. That's 16,000, 16. That's 16,000, 16. That's 18,000, 16. 16,000, ladies and gentlemen. Ek het 'n bod, 16,000. Ek gaan toemaak. 16,000. Kyk eens vir my, Ryno. Net 17,000. Net vir die een keer. Ek vra so mooi asseblief. Ek kom ons nie sê vir my. Baie dankie. Jou nommer is 9. Sjoe, dis oulik. Dankie. Alright, dames en here, ladies and gentlemen, hier is ons terug. Lot 32. Ekskuus Ryno, ek sit druk op jou, ek weet, maar ek wil so graag al hierdie vroulike diere verkoop. Dit is ons laaste pakkie. Ons laaste pakkie, dames en here, ladies and gentlemen. They are in calf, beautiful, beautiful heifers. Ook al 5.5 maande dragtig. Kyk net hierso. Hulle gaan lekker by mekaar kalf. Dames en here, ladies and gentlemen, ons laaste vroulike diere op die veiling. Lot nommer 32, dames en here. And we go, wat, 20, 20, 20,000, 60, that's 16,000, 60, that's 18,000, 60, 16,000, 60. Onthou is die laaste beeste, wat 60, that's 18,000, 60, that's 16,000, 60. Nou meer mooi help daai kant 16, 16,000, 16. Praat met jou man, hy weet nou nie mooi 16, that's 16,000, 16, 16,000 begin ek met hulle. 16,000 begin ek met hulle. Jy kan hom nie los nie. Kan ek 'n bod vat by jou, Gerard? Dankie. Wat ek gaan 16. That's 16,000, 16. That's 16,000, 16. Is die bod? Nee. Wat ek gaan 16. That's 16,000, 16. Want ek raak opgewonde oor bod hoor. 16,000. Hold on. 16,000 vir Gerard. Sê jy vir hom nee, ek gaan nie vir hom nee sê nie. Ek wil dit ook sien. Gerard, staan vas. Die prys is 18, maar hy gee jou 16. Ons gee maar vir hom, dan het hy ook 'n pakkie dragtige versies van julle. Is dit reg so? 85, Gerard, vreeslik dankie hoor. Alright. Moet dankie sê vir Thys. Alright, dankie julle dat sy, oh, kyk net hierso. Eerste keer wat ons bulle aanbied op hierdie veiling. Regtig uitstaande bulle. Dames en here, hierdie bulle kom net so uit die veld uit. Hulle is nie soos ek nie. Hulle kom uit die veld uit. Pragtige, pragtige bulle, uitstaande bespiering op hierdie bulle. En ek dink as jy voering gaan sit in hierdie bulle, gaan jy nie glo wat gaan uitkom nie. Pragtige bulle, dames en here. Geboortemassas is baie, baie reg. Alles is reg. Skrotale waarde altyd op hierdie bovelders. Hierdie is 40 cm, dames en here. Pragtig, ladies and gentlemen. En kyk net hierso, lekker diepte, breedte. Hy het alles van wat jy binne wil soek, dames en here, sy kapasiteit op die bal is baie reg, tegen de berg andere. 100,000 rand berg die. Hy het 100,000 rand 50. Op 50,000 rand berg 50. Op 50,000 rand berg 50. 50,000 is 'n lekker bal. Goeie verdonkering. 50,000 rand berg 40. Het 40,000 rand berg 40. Op 40,000 rand berg 40. Het 40,000 rand berg 40. Het 40 dankie dat die bal berg 40. Op 40,000 rand berg 5. 45,000 rand berg 5. Het 45. 45,000 rand berg 5. Op 45,000 rand berg 5. Op 45,000 rand berg 50. Het 50,000 rand berg 50. Op 50,000 rand berg 50. Op 50,000 rand berg 5. Op 55,000 rand berg 5. 55. 55,000 rand berg 5. Het 50 rand 60. Het 60,000 rand berg 60. Op 60,000 rand berg 60. Dis regtig 'n baie mooi burger berg 60. Het 60,000 rand berg 60. Op 60,000. 60,000 going right upstairs. All done. Premier Deal, baie dankie. Dankie Shirley. Ons waardeer so. 82 is dit reg so, baie dankie. Waardeer. Alright, gentlemen, dat sy. Ons is terug by lot nommer 2, ladies and gentlemen, kyk net wie hier. Veerarts brutale waarde, uitstaande dames en here. Pragtige bal, kyk net wie hierdie lengte wat bykom hierdie bal uit. Alles wat die ander bal het, die lengte wat bykom hierdie bal, dames en here. En hier is 'n pragtige bal, dames en here, dat sy. En hulle werkklere, ladies and gentlemen, 50, 50,000 rand, 40, at 40,000 40, up 40,000 40, at 40,000 40, up 40,000 dankie dat jy 40, up 40,000 40, at 40,000 40, up 40,000 5, 45,000 45, 45,000 5, up 45,000 5, at 45,000 at 45, 45, Richard, jy is tevrede? 45, well done. 45,000, dankie Richard, waardeer my vriend. 80, 80. Dankie. Alright, gentlemen, daar zijn. Alright, gentlemen, daar zijn. Ladies and gentlemen, hier gaan ons by lot nommer 3. Lot nommer 3. Ook 'n baie lekker bal. Kyk net hier so, dames en here, pragtige rug en hom, goeie kapasiteit. Als het weer reg op hom hier so, ladies and gentlemen. And we go lot number 3. What you say? 60, 60, 50, up 40,000, at 40,000, 40, up 40,000, 40, up 40,000, 40, at 40,000, 45, up 45,000, at 45, at 45. 45,000, well done. At 45,000, and thank you very much, dankie. 110. Bye, dankie. Dankie werk, waardeer so ontsettend. Alright, gentlemen, gasten, is terug hier so. Lot nommer 4. Kyk hoe kom hulle, lekker verdonkering sommer van vooraf. Pragtig. 'n Bul wat inkom, dames en here, dat sy, ladies and gentlemen, en weer daai pragtige skrotale waarde van 390, kyk net hierso, hy is speen of 280 kilogram, pragtige bil, kyk na daai toplyn, ladies and gentlemen, and we go, wat, 50,000, 40, at 40,000, 40, up 40,000, 40, up 40,000, 40, up 40,000, top, 40, at 40, 40, up 40,000, 40, at 40,000, 40, at 35, up 35,000, 35, 35, up 35, 5, 5, at 35, 40, 40, 40,000, 40, up 40,000, 40, at 40,000, Corrie is jy uit, 40,000, daar by jou, 40,000, thank you sir, 134, 134, thank you very much, dankie. Alright, ons gaan dan by lot nommer 5, ladies and gentlemen. Net 'n paar bulle hoor, weer 'n pragtige bal. Alles is reg en om, dames en here. Kyk net weer daai lekker kapasiteit op hierdie bal. Goeie lengte, pragtige toplyn wat hy dra. Alright, meneer Rotte. Ons is by lot nommer 5, ladies and gentlemen. 50, 40, 30, 35, 35,000, 35,000, 35, dankie Cornelia, 35,000, 35, 35,000, 35, 35, 35,000. Rand Cornelia, dis jou gelukkige dag. Baie, baie dankie. 101, dankie Cornie voor waardeer. Alright, gentlemen, daar sê, hier is ons terug, lot nommer 6. Lot nommer 6, ladies and gentlemen, goed gespeen. Alles is reg, dames en here. Lot nommer 6, ladies and gentlemen, ek kyk net hier so. Ja, maar een dik gat jong billetjies hier so, gentlemen, lot nommer 6 daar. Wat, op 40,000, 40,000, 40,000, op 45,000, 45, op 45,000, op 45,000, at 45, 45 back, joune, jou bot, 40 was daar, 45 by jou. Is dit reg so, kan ek toemaak? Baie, baie dankie. 45, 110, baie, baie dankie. Waardeer, dankie, hier is net 4 bulle oor. Ja, kyk net hierso. Lot nommer 7. Weer 'n bul wat goed gespeel het, dames en here, pragtige bul. Goeie skrotale waarde van 39 cm. Ladies and gentlemen, lot nommer 7 hierso. Hey, kyk net hierdie jong bulle hierso, dames en here, wat hulle is reg vir gebruik. And we go, wat julle, 40, op 40,000, 40, 40, 40, op 45,000, at 50,000, op 55,000, at 55, 55,000, at 55, 55, randering. Op 55,000, baie, baie dankie, waardeer so ontsettend, Richard. Dankie, nommer 80. Paul de Bruin, dankie vir jou hulp, ons waardeer. Baie, baie dankie. Is net 3 oor. Alright, gentlemen, daar sê, lot nommer 8, lot nommer 8. Hier is een van daai bulle, dames en here. As jy vir hom 200 koeie gee, vat dit so 2 weke, dan is hy deur hulle. Kyk net hierso. Hy speen op 279 kilogram. Pragtige skroting wat op saam met hom loop. Ladies and gentlemen, ons is by lot nommer 8. Hier is een van die harde bulle. Wat ek 50,000, 40, op 40,000, 40, het 40,000, 40, op 40, dankie dat jy 45,000, 45, 45, op 45,000, op 45,000, 45,000, 45, 45. By Cornie, baie, baie dankie Cornie, waardeer. Jy sê 101. 101, thank you sir. Baie dankie Cornie voor, waardeer. Min wat as jy op 'n veiling kan kry, ons waardeer, is lekker, dankie. Lot nommer 9, ladies and gentlemen, only 2 bulls left. Only 2 bulls left, weer lekker gespeel, 262. Verder al sy syfertjies in die boekhuis, dames en here. Lot nommer 9, ladies and gentlemen. Our second last bull in the ring. Hey, kyk net daar, sy werk hier, het jy op 50,000, op 40,000, at 40,000, op 40,000, at 40,000, 35 sal ek begin. Let's go 35. 35, op 35,000, 35,000, 35, 30. Kom ons begin op 30. Wie sê yes? Yes meneer vir jou. 30, 30,000, 30, op 30,000, 30, at 30,000, 30, 30,000, 30, op 30,000, 30,000, 30,000, all done. 30,000, baie, baie dankie. Jou nommertjie net seker maak. 80, nee. Richard 80. Redding, ek sien jy het nie een bil gekoop nie. Onthou, 'n bil kan tot 100 kalvers gee in 'n seisoen. OK? 110. En 'n koei gee net een keer 'n kalf per jaar. Boere met bulle, jy gaan baie kalfies kry. Dames en here, ons laaste bil vir die dag en ons laaste bees. Net vir die alsgroep sê baie, baie dankie. Wat 'n voorreg saam met julle Barry. Vreeslik dankie vir dit net, vir julle almal. Kom ons gee hulle lekker hande klap, dames en here. Ek beloof vir julle, as jy die voorreg om baie veilings te hou en alhoewel jy hierdie goed verkoop kry, as jy hierdie kwaliteit kan neersit. En julle het dit en baie, baie geluk daarmee. Dames en here, ons laaste bil hierso vir vandag. Pragtige bil. Ons maak toe met 'n baie, baie lekker bil. Ladies and gentlemen, wat julle daar? 40, 30, 30, 50, 50, 30, 30,000 rand, 30, 30, up, 30,000 rand, 30, 30, 30,000 rand, 30, 30, up, 30,000 rand, 30, 30, 30,000, ladies and gentlemen, as daar 30, up, 30,000 rand, 30, up, 30,000 rand, 30. Niemand mag opstaan of geen bot het nie. Dankie. 30, up, 30,000 rand, 30, 30,000 rand, 30, up, 30,000 rand, 30, 30,000, ladies and gentlemen. Ons laaste bal, all done. Ek gaan die bot toemaak. Almal klaar hierdie kant. 30,000 rand. Kan ons vir hom gee? Dankie. Daai het jy jou bil. Geluk. 133. Dames en here, daar sê baie dankie vir 'n wonderlike dag. Dis lekker nou JD vir een Dion wat baie hier gewerk het, John D. Roelfie, dankie my vriend. Baie, baie dankie vir julle almal wat hier was. Simon, baie, baie dankie. Ons nooi julle vir 'n lekker middagete. Onthou die ou reëls, ek net kyk waar's Dion. Die ou reëls, as jy 'n blou bil is, 200 rand ter kop, die res is gratis. Geniet die middag.